Goeiedag. Hiermee die stappe hoe om jou toegewyde jagterskursus aanlyn te doen. Gaan na jou soek-enjin, byvoorbeeld Google, en tik www.sahunters.co.za. Rol af en klik op Member Login. Tik jou lidnommer en wagwoord in en klik op Login. Rol af op die blad en klik op Online Courses. Klik op Available Courses. Klik op Dedicated Hunter Course, Register. Kies nou hoe jy jou sakwapen wil ontvang, per pos of gaan jy dit by hoofkantoor afhaal. Indien jy die pos-opsie kies, sal daar addisionele koerierkostes wees. Indien jy pos kies, voltooi die onderstaande blokkies, mits die adres anders is as jou posadres wat op rekord is. Vul die rede in waarom jy die kursus wil doen. Maak seker jy lees deur die verklaring. Klik op Ek bevestig hiermee die bogenoemde verklaring. Klik dat jy die terme en voorwaardes van die kursus gelees het. Klik op jou keuse van betaling. Let wel, indien jy EFT kies, kan daar 'n tydsverloop wees voordat die bedrag in hoofkantoor se bankrekening reflekteer. Kyk na die verwysing wat jy moet gebruik. Dit is jou lidnommer en DHC. Die status van jou kursus sal nou pending wys. Sodra hoofkantoor jou kursusmateriaal aktiveer, sal jy 'n SMS ontvang en sal die status active wys. Klik op View. Jy het nou toegang tot die kursusmateriaal. By toegewyde jagtersopleiding, klik op View. Jou handleiding laai nou af. Die leer behoort onder Downloads op jou rekenaar te wees. Maak dit oop en werk deur die studiemateriaal. Wanneer jy vertroud is met die materiaal, gaan klik op Take Exam. Jy sal nou multikeuse vrae oor die eerste module ontvang. Kies die korrekte antwoord en klik Next. Voltooi so al die vrae in die module. Wanneer jy al die vrae voltooi het, kan jy dit indien. Klik op Submit Exam. Kies die volgende module op die lys en voltooi die vrae. Wanneer jy al die vrae voltooi het, klik weer op Submit Exam. Voltooi al die modules so. Wanneer jy al die modules voltooi het, sal die rekenaar jou punt uit 100 aan die onderkant van die lys wys. Jy moet 70% of meer hê om die kursus te slaag. 'n Praktiese skiettoets is deel van die toegewyde jagterkursus. Klik op View om die teiken af te laai. Maak die teiken oop en druk een uit. Die reëls en 'n verklaring is op die teiken. Voltooi die nodige inligting. Dit is belangrik om 'n getuie teenwoordig te hê, verkieslik 'n baanoffisier of 'n SA jagterlid. Wanneer jy die skiettoets afgelê het, moet 'n foto van die teiken as bewys gelaai word. Klik op Images. Tik die naam van jou getuie in. Klik Continue. Nou moet jy 'n foto van die teiken oplaai. Let wel, dit moet in JPEG of PNG formaat wees. Klik op Choose File. Myne lê op my desktop. Kies die betrokke leer en klik Open. Indien jy nie tevrede met die foto is nie of dalk die verkeerde foto gelaai het, klik op Replace Image. Indien jy tevrede is, kan jy dit net so los. Dit sal nou by hoofkantoor op die stelsel verskyn. Wanneer die teiken by hoofkantoor geprosesseer is, sal die volgende boodskap bo-aan die teiken verskyn. The following image serves as proof that the dedicated hunter shooting test was completed successfully. It was witnessed by. Image was verified by head office on. Jy sal 'n SMS ontvang wanneer jou status uitgereik is. Rol af op die blad tot by Dedicated and Professional Statuses. By Dedicated Hunter sal jou toegewyde jagternommer nou staan en die afsnydatum waarteen jou toegewyde jagteraktiwiteite ingedien moet wees om jou status te behou. Onthou, jy moet 2 jagverwante aktiwiteite per jaar indien om jou status te behou. Rol nou op tot by Dedicated Status and Competency. Klik op View of Print om jou toegewyde jagtersertifikaat af te laai en te druk. So maklik soos dit, jou toegewyde jagterstatus is uitgereik. Baie geluk, jy is nou 'n toegewyde jagter.